Nou gaan ons die positiewe en negatiewe aspekte van die volgende beleggings beskryf en evalueer. So ons gaan kyk na die regerings, kleinhandelseffekte, die effekte trust, aandele, vaste deposito, staatse kleinhandelseffekte, voordele, 'n veilige manier om te belê met lae of geen risiko, gewaarborgde opbrengste, gerieflik en toeganklik indien die behoefte daarvoor bestaan, geen addisionele koste of kommissie betaalbaar nie, gerieflike metode van aankoop byvoorbeeld by die poskantoor. Nadele: lae opbrengs op belegging as gevolg van lae risiko. Staat kan dalk nie betaal as die beleggingstermyn verstryk het nie, veral indien oorlog sou uitbreek. Effekte trust. Ons kyk na die voordele van effekte trust. Eerste punt, stel die belegger in staat om 'n groep aandele en sekuriteite van verskeie maatskappye te koop, verminder die potensiële risiko, versprei die risiko onder sekere lae risiko en sekere hoë risiko beleggings. 'n professionele fondsbestuurder sal die fondse belê ten einde te verseker dat die maksimum opbrengs en groei verkry word. En dan verskaf 'n bron van inkomste aan belegger by aftrede. Nadele: die waarde van die effekte trust kan oor tyd verminder, wat veroorsaak dat die belegger 'n verlies sal ly. Waarde hang af van die groeipotensiaal van hoog aangeskrewe maatskappye. Eksterne faktore soos oorlog kan die waarde nadelig beïnvloed. Aandele. Voordele: kan 'n veel hoër opbrengs op belegging aanbied as ander beleggingsopsies soos byvoorbeeld vaste depositos. Bied beskerming teen inflasie mits die maatskappy winsgewend is. Soos die maatskappy groei, vermeerder die waarde van die aandele oor tyd. Byvoorbeeld in 2008 was die waarde van 'n MTN Zakhele aandeel R20. In 2015 is die waarde van die aandeel R105. Dividende is betaalbaar aan die aandeelhouer as die maatskappy 'n dividend verklaar. En laastens, belegging in aandele kan die aandeelhouers met 'n goeie opbrengs by aftrede voorsien. Nadele van aandele. Eerstens, die prys van die aandele is wisselvallig oor tyd en dit beïnvloed die waarde van die aandele. Eksterne faktore waaroor die maatskappy geen beheer het nie, kan 'n negatiewe impak op die waarde van die aandele hê, byvoorbeeld oorlog. Die waarde van die aandeel kan daal tot minder as die aankoopsprys van die aandeel, wat sal lei tot 'n verlies deur die belegger. Vaste deposito. Voordele: 'n vaste deposito waarborg 'n opbrengs aan die belegger wat dit 'n veilige belegging maak. Jy is altyd gewaarborg dat jy 'n uitbetaling sal kry. Vaste depositos is baie likwid en die geld kan dus onttrek word wanneer dit benodig word vir verskillende doeleindes soos troues, siektes of ander dringende behoeftes. So jy kan onmiddellik die geld kry as jy daarvoor vra. Vaste depositos is buigsaam van aard omdat vervaldatums van 'n maand tot 10 jaar wissel. Beleggers kan enige bedrag op 'n vaste deposito belê. Nadele. Die grootste nadeel van vaste depositos is dat die opbrengs laag is. Indien inflasie baie hoog is beleggers in vaste depositos slegs af as die opbrengs nie genoegsaam is om die hoë koste van inflasie te dek nie. Indien die belegger
al sy of haar geld in vaste deposito's belê, kan hy of sy nie die voordeel van diversifikasie geniet nie. Deur vroegtydig onttrekking van die fondse uit die vaste deposito, verloor die belegger rente. So hoe gouer jy die geld onttrek, hoe minder sal jou uitkoms wees, of hoe minder sal jy uitkry. Vaste deposito's word belas teen die normale belastingskoers, dus is daar geen belastingsvoordeel uit die belegging nie.